Goeiemôre vriende, so aan die begin van 'n nuwe week, Maandag 14 Oktober 2023. Ek hoop van harte vriende dat hierdie week van julle 'n amazing week sal wees, sommer net 'n week. Vriende, vol lekker uitdagings, daar by jou werk, daar by jou huis, maar lekker uitdagings, nê, nie goed wat snaaks was om net lekker. Mag dit vir julle regtig 'n wonderlike week wees en ervaar ook dat die Here so die week saam met julle stap. Vader God, dankie dat ons weet dat U by ons is, dat ons weet dat U vir ons vashou, dat ons ook weet dat ons begrip baie beperk is, maar dat Here, dat U vir ons lief is ten spyte van die strooi wat ons baie keer aanjaag. Dankie dat U ons vashou en dankie Vader dat U deur die oë van Jesus Christus na ons kyk. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, dan gaan ons nou aan hierso in 1 Konings. Ons sien dat ons hierso by Jerobeam en Jerabeam was. Jerobeam natuurlik was glad nie deel van die koningshuis gewees nie. Dit is juist die straf op Salomo dat God gesê het, maar hy gaan sommer eindelijk een van sy amper al sy mense wat vir hom gewerk het aanstel, nee, en so het dit dan nou ook gekom dat Jerobeam so geïdentifiseer is, en dan sien ons, liewe vriende, dat Jerobeam is op die ou einde, toe hy daar so op een stadium staan aan vers 29, het vir Jerobeam op die pad buiten Jerusalem tegen Achia was die profeet gewees, het hy sy mantel uitgetrek, het 12 stukke geskeer, 10 stukke vir Jerobeam gegee en vir hom gesê, vat jou 10 stukke, want so sê die Here die God van Israel, so gaan ek die koningskap afskeer van Salomo af, ek gaan vir jou 10 stamme gee, nee. En so sê dan Salomo se wiele het afgeval, want hy die hele tyd as star tegen die ander goeders, die sy vrou het om weggetrek van hier af, basis maar sy eie doen en late en sy eie pad mag gevolg, nee. En so op die ou einde sien ons, vriende, is Salomo dan dood en sy seun Rehabeam, hou nou net in kop hou, Jerobeam, is glad die familie van hom nie, vriende, maar Rehabeam is wel sy seun, dat ek net gou vinnig hierso gaan kyk, ja, wat die Here het iemand beskik wat teen Salomo in opstand gekom het, nee. So hy is glad nie deel van Salomo nie, maar Rehabeam is sy seun. So Rehabeam, liewe vriende, sien ons, het toe na Sichem toe gegaan om die hele Israel daar te ontmoet, en so het Jerobeam intussen tyd vriende berig gekry dat koning Salomo dood is, van wie hy gevlug het, en hy toe besluit om dan nou terug te kom na Jerobeam toe. Toe hy by Jerobeam kom, toe sê hy vir Jerobeam, hoor hierso, jou pa het enorme swaar juk op ons gesit, hy het vir ons dwangarbeid, verskriklike dwangarbeid laat doen, julle sal onthou, daai tyd met die tempel en alles, was dit nie Israeliete nie, maar die ander ouens wat die dwangarbeid gedoen het, op hom laat druk, en hy sê, ek hoop dat die dam hierdie juk sal ligter maak, en dan sal ons beslis hier onderdane word, nee. En dan sien ons, dat Rehabeam het toe vir hulle gesê, kom oor 3 dae na my toe terug, en wat het Rehabeam? Rehabeam gaan, en hy gevra die aard van die saak, raad by, eers by die ouwe manne, en die ouwe manne sê vir hom, hoor hierso, as jy wil, die ouwe altyd jou onderdane wil hee, geef hulle gunstige antwoord, en stel hulle tevrede, skaal hulle dwangarbeid en goed is af, dat hulle net ordentlik kan lewe. Maar ons sien, hy luister nie, hy kan nou gaan lees hy stukkie, hy luister nie na die raad van die ouwe manne nie, en hy gaan na die jonger manne toe, en hy sê, so staan ook, hy het die raad wat die ouwe mense omgeet in die wind geslaan, en die raad gaan vraag van die jonger manne wat saam met hom groot geword het, en in sy diens was. En die vraag van die man, wat men julle moet ons doen, en dan het die jonger manne geen wysheid nie. Die jonger manne wat saam met hom groot het vir hom gesê, jy moet die volk soos volg antwoord. Hy het vir jy gesê, jy vader het ons een swaar juk laat dra, maar jy maak jy vir ons die lukjagter. Jy moet vir hulle sê, my pinkie is dikker as my pa se middellyf. My pa het een swaar juk op julle laat druk. Ek gaan die juk nog swaarder maak. My pa het julle met swepe uitgeslaan. Ek sal julle met geesels slaan. Nou gaan die Abiam, ek wil, net as ons aan luister, dan weet ons as die wysheid hier, maar hy luister na hierdie jong manne, hierdie jong turke, wat nou net, hulle wil bloed hee. Luister na die ouwe manne, en dis wat ek altyd vir julle sê, dat ek en jy moet een wise counsel hee, maar vir jy, jy weet nie, wise counsel baie goed kies, as jy wise counsel kies uit ouwens wat swape is, ouwens wat onvolwasse is, dan moet jy weet, dis jy wise counsel, dis een dwaase counsel.
So jy moet altyd vir jou wise counsel kyk, want hierso met Rehabeam, wat het hy gedoen? Die ouer manne het vir hom eintlik baie wyse raad gegee, maar toe gaan hy na die jonger manne, hy moes 'n mix gehad het tussen hierdie, né? Nee. Wat op die ou ene vir hom raad kon gegee het. Al het die jonger manne wat jeugdhoofde dit gesê, die ouer manne as hulle in een span was, sê nee manne, wag, ons hoor wat julle sê, ons kan nie die roete loop nie. Daar's wysheid in, maar Rehabeam het geen wysheid gehad nie. En wat doen hy toe hy toe die Rehabeam toe nou 3 dae later terugkom, dan sê hy vir hulle presies wat hierdie ouens gesê het. Die koning het nie aan die versoek van hierdie volk voldoen nie, né? Onthou dis nou was daai 10 stamme wat basies dan by Rehabeam is, né? En dan sien ons hier staan die volgende. Dit was 'n beskikking van die Here sodat hy sy belofte kon hou wat hy deur Agia van Silo aan Jerobeam seun van Nabat gegee het in 1 Konings 11 vers 31. Net daar toe sê vat vir jou 10 stukke, want so sê die Here die God van Israel, so gaan ek die koningskap afskeer van Salomo af. Ek gaan vir jou 10 stamme gee, né? En hierdeur deurdat Rehabeam hulle so hanteer het, het die Jerobeam hulle besluit met 10 stamme. Twak daarmee, hulle het niks aan die Dawid sy seker kan lees hierso en hulle het besluit, ja wat, hulle gaan. En dan Rehabeam stuur dan vir Adoram met 'n bevel van die dwangarbeid was na Israel toe, maar hulle gooi hom sommer met klippe dood, en koning Rehabeam sê hulle het dit net reg gekry met sy strydwaar te ontstap, en so het Israel in opstand gekom in die koningshuis van Dawid, en dis vandag nog so sê hulle, né? Wat hulle hier sê. En dan sien ons, vriende, Jerobeam het teruggekom uit Egypte uit, en na 'n volksvergadering het die mense vir Jerobeam toe tot koning gesalf. Nee, profeet het gesê, dis wat gaan gebeur, het nog nie gebeur nie, hy was basies net die leier gewees, en toe het hy terugkom uit Egypte uit, het hy na 'n volksvergadering hom inderdaad tot koning gesalf. Nee, niemand behalwe die Jode staan by die koningshuis van Dawid aangehang nie, so daar was dis die 10 stamme is nou op sy eie onder Jerobeam. En dan sien ons het Rehabeam in Jerusalem het hy besluit, hy kry 180,000 uitgesoekte manne uit die stamme van Juda en Benjamin om teen Israel te gaan veg. Maar die woord van die Here het tot Semanja die man van God gekom en gesê, sê vir die Rehabeam, ou maat, jy moet nie teen hulle gaan veg nie. Gaan eerder terug na julle huis toe. Want wat gebeur het, kom van my af. Die feit dat Jerobeam koning is, kom van my af, sê God. En gelukkig sien ons, luister hulle toe nou op daai stadium. En my 5 sien sommer vandag, vriende. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.